Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydrae maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordeenkingtyd en ons gesels oor die verpersoonliking van Jesus se woorde. Nou hier in Desember, die oploop na Kersfees toe, dink ek is dit baie special om hierdie woorde wat Immanuel, God tussen ons, weer so persoonlik te maak. Jesus by ons, Jesus word mens, Jesus praat met jou. Kom ons kyk na vandag se woorde, Johannes 5:31. Hy sê, as net ek oor myself getuig, is my getuienis nie geldig nie. Jy vra dalk, wat sê hierdie skrifgie? Dis Jesus wat oor homself praat en dan sê hy, maar die Vader getuig ook oor hom. Maar kom ons verdraai bietjie hierdie woorde of kom ons maak dit bietjie modern. Wat Jesus hier sê is, kyk, hier's my CV. Kyk wat doen ek, kyk hoe lyk my werke en my dade. Nou, wanneer Jesus sê, kyk, hier's my CV, dan sê hy, die persoon om te bel onderaan die CV is God die Vader. Hy sê, jy kan maar vir God die Vader bel, hy gaan alles sê wat ek sê. Nou die vraag hier is, wow, hoe lyk Jesus se CV? Kan jy net gou 'n bietjie indink? Soveel wonderwerke, dooies opgewek, loop op see, vermeerder brood. Wat sou jy doen as jou CV so kon lyk, nê? Nee, Jesus praat met die Fariseërs en sê, kyk na my CV. My woorde, my dade, my aksies, my handelinge, alles is dieselfde. Ek is hierdie man, hierdie persoon wie sê ja, ja is nee, nee is. As ek sê ek is lief vir jou, is ek lief vir jou. As ek sê staan op en loop, ag word jy gesond, jy staan op en loop. Dis wie Jesus was. Dis wie Jesus vandag nog is. Hoe lyk jou CV van Jesus in jou gedagtes? Is hy 'n mens wat jok? Is hy iemand wat beloftes maak en dit nie laat waar word nie? Is dit iemand wat nie jou gebede hoor nie? Hoe lyk jou CV? Hy sê, hier is my CV. Kyk wat doen ek. Kyk hoe leef ek. En ek dink as ek en jy eerlik is, dis 'n wow CV. En hy sê vandag vir jou, ek is 'n waarmaker van my woord. Wat is jou beloftes? Wat is jou begeerte? Wat is jou gebede? Kom ons bid dit saam. Jesus, dankie dat ons net so oomblik kan fokus op wie U regtig was hier op aarde en hoe U geleef het en hoe incredible U dade, U woorde, U aksies, U wonderwerke was. En soos die skrif sê, U is gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde. U is nog steeds Immanuel, God by ons. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.